Here, hoor na my stem, na my smekinge, want hy het sy oor tot my geneig. Daarom sal ek kom in my dae aanroep. Bande van die dood het my omring en angste van die doderyk het my getref. Ek het benoudheid en kommer gevind, maar ek het die naam van die Here aangeroep. Ag Heer, red my siel. Die Here is genadig en regverdig en onze God is 'n ontfermer. Die Here bewaar die eenvoudiges. Ek het swak geword, maar hy het my gehelp. My siel keer terug tot jou rus, want die Here het aan jou goed gedoen, want u het my siel gered van die dood, my oog van trane, my voet van struikeling. Ek sal wandel voor die aangesig van die Here in die lande van die lewendes. Ek het geglo toe ek gespreek het, ek is diep neergebuig. Ek het in my angs gesê, alle mense is leienaars, wat sal ek die Here vergeld vir al sy weldade aan my? Ek sal die beker van verlossing opneem en die naam van die Here aanroep. My gelofte sal ek aan die Here betaal in die teenwoordigheid van sy ganse volk. Kosbaar is in die oë van die Here die dood van sy gunsgenote. Ag Here, sekerlik ek is u kneg, ek is u kneg, die seun van u diensmaagd. U het my bande losgemaak. Ek sal u offer van danksegging bring en die naam van die Here aanroep. Ek sal my geloftes aan die Here betaal in die teenwoordigheid van sy ganse volk. In die voorhoewe van die huis van die Here, binne in jou, o Jerusalem.